Papa was nog altyd daar. Met die eerste open van my oë was papa nog altyd daar. Ja, deur die riete die beste jaar. Die kalfies klein, die waterkrib. Ek veilig hoog op jou groot skouers, my handjies klein om jou nek gevou. Papa was nog altyd daar. Vandag wil ek net kom dankie sê. Miskien is jy nie meer fisies so sterk, maar jou brein en denkkrag, jou positief bly sal my altyd versterk. Ja, papa was nog altyd daar. Deur my kleindogter Gida, deur my siek in die hospitaal daar, deur my bang raak daar, deur die donker van die nag. Papa was nog altyd daar. Soms het al die verantwoordelikhede van groot gesin, beheer vat by die skool en groot boerdery, pa en man wees, jou gekerf. Soms het net jy geweet hoe swaar die dra was, maar papa was nog altyd daar. Ek onthou jou en ma se boodskapies, as ek vir haar die foon hou in haar hospitaalbed. Met betraande oë het ek julle jarelange kameraadskap en liefde daar beleef. Papa was nog altyd daar. Toe is maar weg en papa was jy nog altyd daar. Wanneer ek die foon optel en raad vra oor plant of wat ook al, jou wysheid en kennis oor die lewe, die het my altyd stom gelaat. Papa was nog altyd daar. Jou terugvoer oor geestelike WhatsApp boodskap, jou opmerklike begrip en fyn weergee, vir my was papa nog altyd daar. Deur al die foute was jy tog ligtoring, jou konservatiewe mens wees het my beïndruk. Jy was pa altyd daar. Jou weergee van die groot boek, as jy dit van hoek tot kant deurlees in net 60 dae. Papa was nog altyd daar. Jou daaglikse boodskapies, deur die lewe se op en afs, jou sterk wees in jou lang siekbed, jou glimlaggies. Papa was nog altyd daar. Jou sterk wees en voorbeeld sal my altyd dra. Papa, vandag wil ek net kom dankie sê. Papa was nog altyd daar van jou dogter Stellie Panjou.